Gemeente, goeiemôre, baie welkom by volgens die erediens. Ons tekstgedeelte vir oggend is uit twee gedeeltes, 1 Korintiërs 13 en dan ook 1 Johannes 3 vers 18. Kom ons sit net so, dan raak ons stil in gebed. Here, ons is in hierdie week ook weer baie bewus van mense in ons gemeente wat siek is, mense wat deur verskillende emosies gaan, wat ook op hierdie stadium, Here, ek dink baie keer worstel oor, is daar vir ons genade, is daar vir ons hoop en hulp. Maar baie dankie dat ons kan bely dat U die Here is, dat U die Ewige is, dat U die God is wat elke dag nog altyd dieselfde is en was. En daarom dankie dat ons ook hierdie erediens in U naam mag begin. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Ons het vanoggend in die erediens die voorreg dat die belydenisklas vanoggend se erediens gaan hanteer. Hulle het as 'n groep by mekaar gekom en ons het gepraat oor 'n erediens, die inrigting van die erediens. En hulle gaan vanoggend van die verwelkoming, die lees van die skrifgedeelte en ook 'n klomp vrae wat ek vir hulle gaan vra wat hulle moet beantwoord. En die hele fokus van vanoggend se diens gaan vir hulle oor verhoudinge. My verhouding tot God, my verhouding tot ander, maar ook my verhouding met myself. Die erediensgedagte kom vanuit 'n videogreep wat iemand gespeel het oor lig jou ken en ken jou lig. En ons gaan vanoggend aan die hand daarvan gaan ons hierdie erediens hanteer. Ek gaan vir julle so 'n bietjie 'n korte opsomming gee van die twee skrifgedeeltes en sommer net deel dit wat ek ook verstaan ook vanuit die teks. Jy kan solank die Bybels oopmaak by 1 Korintiërs 13 en dan ook 1 Johannes 3 vers 18. Kom ons sit so dan, daar raak ons stil in gebed. Liewe Heer, U gebruik vanoggend jong mense om vir ons 'n stem te wees, om ook te leer om te verstaan die leefwêreld van tieners en dit wat hulle ervaar in verhoudinge. Hulle verhouding met U, Here, maar ook in besonder hulle verhouding tot hulle self. Dankie dat ons ook hieroor kan gesels in die wete dat U die bron van ons lewe is. U is ook die bron van alle liefde. En as ons dan werk met die tema ken jou lig jou ken en ken jou lig, dat ons die voorreg het om vir U te leer ken en te kan ken as die lig van ons lewe. En ons begeerte is, Here, dat ons elke dag meer en meer sal demonstreer van U lig ook vanuit ons lewe. En ons weet, Here, dit lê in 'n verhouding met U en daarom bid ons vir toewyding. Ons bid, Here, dat U vir ons sal help om elke dag naby U te leef en te wees en dat U ook voortdurend ons lewens vir ons sal vorm en sal rig. Ons bid dit, Here, ook nou vanoggend aan die hand van hierdie twee teksgedeeltes en ook in die bespreking wat in die erediens sou volg, ook vanuit die leefwêreld van tieners. Wil U vir ons lei deur die woord en deur die Gees en mag U woord, Here, altyd vir ons die bron en die riglyn vir ons lewe bly. Ons eer U daarvoor. Amen. Gemeente, ons gaan nou twee gedeeltes lees. Die eerste gedeelte is uit 1 Johannes 3 vers 18. Daar staan: Liewe kinders, ons liefde moenie met woorde en lippetaal wees nie, maar moenie met die daad bewys word en dan in opregtheid. In 1 Korintiërs 13 gaan ons lees hier van vers 2. Al het ek die gawe van profesie en al ken ek al die geheimenisse, besit ek al die kennis. En al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie. Dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit, al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie. Baad dit vir my niks. Die liefde is geduldig. Die liefde is vriendelik. Dit is nie afgunstig nie. Is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie.
is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Het verblij om nie oor onrecht nie, maar verheeg om oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. En dan vers 13. En nou geloof en hoop te bly hier die drie, en die grootste hiervan is die liefde. Gemeente, as jong mense is het so dat verhoudinge vir ons geweldig belangrik is. En nie net as jong mense nie, maar ek dink as elke gelowige, omdat ons baie bewus is daarvan, dat die Heere vir ons eindelijk roep om in een verhouding tot God te leef, maar ook in een verhouding tot ander. En dikwels word ons verhouding tot ander beïnvloed, ook in die manier hoe ek na myself kyk. As mens gaan kyk na die lewe in die gemeente in Korinthe, dan is het so dat dit nogal uiteenlopende gemeente is. Gemeente wat baie keer dwarstrek, een gemeente wat die hele tyd in konflik is met mekaar as gelowiges, een gemeente waar partyskap eindelijk een kenmerk was van hierdie gemeente. Party sê ek is vir Apollos en party sê ek is vir Paulus, en so het elkeen sy eie voorkeur oor hoe hy dink oor die evangelie en wie dan ook bedien in hierdie gemeente. En dan as die mens gaan kyk na 1 Korintiërs 13, dan vorm hoofstuk 12, 13 en 14 eindelijk een eenheid in hierdie gesprek met die gemeente. In hoofstuk 12 praat die Here oor die kerk as een lichaam, wat een eenheid is met mekaar, maar een lichaam wat bestaan uit verskillende lichaamsdele en hoe elkeen van mekaar verskil, en dan praat hy oor die verskillende gawes en hoe God gee soos wat hy wil. En dan vind ons in die middel hoofstuk 13 wat gaan oor die liefde, en dan hoofstuk 14 word weer gepraat oor die gawes. En eindelijk dan om te sê dat om oor die Here te praat, om die Here normaal te verkondig, is eindelijk tot voordeel dan ook vir die gemeente. Hoofstuk 13 bind hierdie twee gedeeltes eindelijk in mekaar, en dan is dat die Here vir hierdie gemeente kom sê, dat as julle ontbreek in die liefde, dan verstaan julle nie die evangelie nie. Dis eers wanneer jy vir God lief het, wat jy verstaan wat dit beteken om in een verhouding met ander te staan en te bly leef, al verskil ons van mekaar. In 1 Korintiërs 13 word hierdie gedeelte in verskillende gedeeltes uitgeval, of val het in verskillende gedeeltes uit. In die eerste gedeelte van vers 1 tot 3, kom praat die Here hier met die gemeente oor die liefde. En dan is het my so besonder dat hy die woord agape gebruik, en dit beteken om lief te hê soos wat God lief het. En dan sê hy, julle kan die wonderlikste mense wees, julle kan die wonderlikste gawes hê, maar as julle die liefde ontbreek, dan het julle 'n klinkende metaal en 'n galmende simbaal geword. En ek kom sê die Here, as julle in God se liefde ontbreek, dan baat die lewe vir julle niks. Ons is in 'n gemeente, ons is baie bewus daarvan dat elkeen sy eie persoonlikheid het. Ons het verskillende uiteenlopende gedagtes oor hoe ons dink oor die kerk en oor die lewe. En dan kom die Here en dan kom sê hy, as gemeente is julle aan Christus verbind. En soos 'n liggaam aan mekaar deel het en van mekaar verskil, word die eenheid die kenmerk van hierdie gemeente. Maar daardie eenheid is moontlik omdat julle vir God lief het, en omdat julle vanuit God se liefde teenoor mekaar leef en optree. Dan hier van vers 4 tot en met vers 7, hoor ons dan ook dat die Here vir ons kom sê, maar hierdie liefde is 'n praktiese liefde. Dis nie 'n lippetaal liefde nie. Dis nie net om te sê ons het mekaar lief, maar ons dade bevestig nie ons liefde teenoor mekaar nie. Hy sê nie, dis 'n liefde wat regtig lankmoedig is, wat geduldig kan bly met mekaar. En die woord lankmoedig in die ou vertaling beteken eintlik om te sê, ek glo dat God jou lewe verander, en totdat God jou lewe verander, sal ek geduldig met jou bly. Ek sal in 'n verhouding met jou bly staan,
totdat God herstel dit wat vervreemding bring in ons verhouding teenoor mekaar. En in hierdie tyd sal ek met jou vriendelik wees. Ek gaan jou nie wegskuif nie. Ek gaan jou een kant skuif en nie meer deel maak van my lewe nie. Nee, ons glo dat God ons aan mekaar verbind het. Dat ons een is met mekaar. En vanuit hierdie een wees is soos dat ons sê, Here, ons wil u liefde prakties leef, ons wil het sigbaar leef, in die eerste plek om in hierdie verhouding te bly en voort te gaan in hierdie verhouding teenoor mekaar. En daarom sê hy, die liefde hou nie boek van die kwaad nie. Die liefde is nie gedurig besig om te soek wat was in die verlede fout en wat verhinder my om in 'n verhouding teenoor jou te staan en te leef nie. Hy sê nie, vergifnis word deel van die lewe, die kenmerk van 'n gelowige teenoor mekaar. En omdat ons die liefde het, sê hy, is dit soos 'n dak, is 'n koepel, dis 'n dak wat oor ons kom, wat ons eintlik aan mekaar kom verbind. En dan kom sê hy dat die agape liefde, die liefde van God wat ons vir mekaar het, is groter as die verskille wat ons met mekaar beleef. Daarom verdra ons, daarom hoop ons, omdat ons in 'n God glo wat mense se lewens nuut maak en verander en in lyn bring met sy woord. En daarom is dit dat die Here vanoggend ook vir ons kom sê, om regtig lief te hê beteken om te kan vergewe, om geduldig met mekaar te wees, om nie boek te hou van die kwaad nie, om nie my eie belang te soek nie, maar om regtig te begeer van wat is tot seën of tot voordeel ook van ander. En dan sê hy vanaf vers 8, dan sê hy, die liefde vergaan nooit nie. Hoekom? Want God is die bron van ons liefde. Hy sê die gawes sal verdwyn. Om in tale te praat, om ongewone gawes te kan hê, sal alles verdwyn, maar die liefde bly ewig. Want God is die bron van ons liefde. Solank ek en jy in God bly, het ons altyd die vermoë om te kan lief hê. Dan sit my so prachtig dat hy sê, toe ek 'n kind was, het ek gedink en geredeneer soos 'n kind. Eindelik kom sê Paulus in hierdie gedeelte, hy sê, om volwasse te raak in jou geloof, is om nie meer soos 'n kind, boek te hou van die kwaad, my eie voordeel te soek, ongeduldig met mekaar te wees nie, maar om die kenmerke, die volwasse kenmerk van geestelike lewe te openbaar. Die jong mense gaan vanoggend ook praat oor hoekom is dit belangrik ook om myself lief te hê. Want as jy dikwels is dit dat ek na myself kyk en vanuit 'n negatiewe hoek kyk na myself en dit maak dat ons nie kan lief hê nie. Omdat jy die hele tyd die ervaring het dat ek nie goed genoeg is nie. Maar die tekst kom sê vir ons, jy is uniek. God maak jou in Christus deel van hierdie liggaam. En God gebruik ons elkeen verskillend en uniek binne sy gemeente. En dan sluit hy af deur te sê, nou geloof, hoop en liefde bly. Die grootste hiervan is die liefde. Geloof, omdat ons geloof in Jesus Christus het. Hoop, omdat ons in die ewige lewe glo. Maar hy sê, ons leef ook in die nou. Ons leef ook nou in die liefde. Hoe ons prakties in mekaar leef en optree. Gemeente, mag die Here vir ons ook help om voortdurend ons verhouding met mekaar as gemeente, maar as gelowiges teenoor mekaar so te leef, dat die agape liefde, die liefde van God, 'n onvoorwaardelike liefde, 'n liefde wat groter is as die verskille en die gebreke in ons lewe, die kenmerk word in hoe ons teenoor mekaar leef en optree. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons die voorreg het om vanoggend so voor U stil te raak. En ons gebed is, Here, dat U vir ons sal seën, dat U vir ons sal help om uit U te leef as die bron van ons lewe, en dat U lig en U liefde elke dag, Here, meer en meer sigbaar sal word in wat ons sê en dit wat ons doen. En ons kom bid, Here, dat ons woorde nie net lippetaal is nie, maar dat ons woorde
gedemonstreer sal word deur ons dade en dit wat ons prakties doen en sê. Seën ons gemeente, Here, seën elkeen wat hartseer is in hierdie tyd, seën elkeen wat in hierdie tyd siek is, en ons bid, Here, u hand van genesing oor elkeen. En ons bid, Here, vir kalmte en rustigheid in mense se harte, ook mense wat siek is nou met COVID, Here, dat hulle nie so angstig raak nie, maar ook die ervaring sal hê dat u by hulle is en dat u vir hulle dra en vir hulle help. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Gemeente, julle het nou die geleentheid vir die opneem van die bankkollekte. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.